Goedemorgen, geliefde vrienden. Ik groet jullie in de naam van Jezus Christus, ons Skepper, wat ons beschermt en wat ons liefheeft. Mag Godse vrede met elkeen van jullie wees. Ik sluit vandaag af met ons story oor Habakuk. Als jullie recht onthou, die eerste week het ons gepraat oor luister. Luister wat God voor ons sê. Het het ons gepraat oor wacht. Wees geduldig. Wacht op Godse antwoord en sy woord. En vandag praat ons oor aanvaarding. Je weet, selfs as ons alles onthou wat God elke dag vir ons doen en alreeds vir ons gedoen het, verander het nie ons omstandighede waarin ons nou is nie. Dat is mense wat baie swaar kry. Soms moet ons maar net aanvaar dat hierdie dinge wat nou met ons gebeur, voor ons onverstaanbaar is. Ons weet nie hoekom het gebeur nie. Ons moet net aangaan, dag vir dag. Maar dit beteken nie dat die aanvaarding ontkenning is nie. So as ons aanvaar dat God is hier aan die werk, God is in beheer, alhoewel ons het nie verstaan nie, moet ons nie net omrol en onszelf aan wanhoop oorgee nie. Nee, hou aan om te bid vir Godse beskerming en vir wonderwerke. Habakuk kon nie voorgee nie. Hy kon nie net sy kop in die sand druk en dinge net laat aangaan nie. Nadat hy God bevraagteken het, amper aangeklaai het met wat gebeur nou met ons Here, het God geantwoord dat die wrede Babyloniërs die hele Israel gaan uitwis. En toe het Habakuk geantwoord, en ek lees vir julle uit Habakuk 3 vers 16 tot 19, en dis van die Nuwe Lewende Vertaling. Toe ek al hierdie dinge hoor, het ek gesidder. My lippe het van vrees gebewe. My lichaam het lam geword. My bene het onder my pad gegee. Toch sal ek rustig wacht vir die dag wanneer rampspoed hulle tref, wat bezig is om ons aan te val. Selfs als sal die vyebome nie bot nie, en die wingerd sonne drywe staan, al het die olyfoes misluk, en lever die landerye niks op nie, al vergaan die kleinvee in die veld, en is die beeskrale leeg, toch, ten spyte van alles, sal ek my verbly in die Here. Ek sal juig oor God wat my verlos. Die Here, die oppermachtige, is my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Habakuk het die realiteit aanvaar om op God te wag. En dit was nie ontkenning nie. Dit was geloof. Nie geloof dat God sou doen wat Habakuk wou hê hy moet doen nie. Nee. Geloof in God se karakter. Habakuk sê, die soevereine hand van God is besig om hier iets te doen. God het gepraat, so ek aanvaar wat hy sê en doen, al is dit hoe moeilik vir my. Soms gaan dinge gebeur wat ons nie van hou nie. Miskien is dit nou. Onthou wat God vir jou gedoen het in jou lewe. Aanvaar wat God nou doen en vertrou wat God nog gaan doen. Here, ons verstaan nie altyd wat nou met ons gebeur nie, maar ons aanvaar dat U weet en dat U in beheer is. Here, beskerm ons en red ons. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.